Geliefdes, ons skrifgedeelte kom vandag vanuit 2 gedeeltes in die Bybel. Albei hierdie gedeeltes is geskryf deur Lukas. Wanneer ons kyk na die evangelie van Lukas, is dit geskryf deur die reisgenoot van Paulus, Lukas die dokter. Lukas skryf dan nou so die evangelie, maar hy skryf ook die Handelinge. Daarom lees ons die laaste verse van Lukas 24, verse 50 tot 53. Daarna het hulle uit die stad uitgelei tot by Betanië. Daar het hy sy hande opgehef en hulle geseën. Terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem toe teruggegaan. Daar het hulle die hele tyd by die tempel gebly en God geprys. Dan lees ons ook Handelinge 1 vers 4 en 1 vers 4 en dan ook 12 tot 14. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Na vers 12, daarna het hulle na Jerusalem toe teruggegaan van die berg af. Dit is die Olyfberg vlak by die stad, 'n sabbatsreis ver. In die stad aangekom, is hulle na die bovertrek toe waar hulle gewoonlik vertoef het. Dit was Petrus en Johannes, Jakobus en Andreas, Filippus en Thomas, Bartolomeus en Matteus, Jakobus seun van Alfeus, Simon die Zeloot en Judas seun van Jakobus. Hulle het almal eengesind volhard in gebed, saam met 'n aantal vroue onder wie ook Maria, die moeder van Jesus, sy broers, was ook by. Geliefdes, wanneer ons kyk na hierdie gedeelte, dan sien ons dat die disippels het gewag. En daarom kyk ons vandag ook na wag. En dit is en dit bly moeilik om te wag vir iets om te kom. Daardie pakkie wat 'n mens bestel het, en 'n mens moet ewe skielik nou wag. Deesdae praat die studente van Shein, van Takealot, van Amazon, daar selfs Temu. Elke keer daardie groot opgewondenheid om te bestel, te betaal, en daardie groot teleurstelling om dan 'n week te moet wag, om 3 dae te wag, om dan selfs 2 weke te wag. Wag is moeilik. Daardie senuitergende tyd om te wag vir uitslae, vir die studente toetsuitslae, daar waar hulle eksamen geskryf het, en nou moet hulle wag totdat die prof klaar gemerk het, 'n dag, dalk selfs 'n week, totdat hulle die punte terugkry, en uiteindelik weet daardie gevoel van ek het goed gedoen, is nie teleurstelling nie, want ek het goed gedoen. Daardie gevoel, van volgende keer sal ek beter moet doen. Wanneer 'n mens die dokter gaan sien, bloedtoetse, mediese toetse, en nou moet ek wag, daardie week, 2 weke, totdat die dokter weer bel en sê, die uitslae is terug, jy kan my kom sien. Hoe moeilik is dit om te wag? Daardie as 'n mens haastig is en die pot wil nie kook nie. Selfs die gesegde wat sê, 'n pot wat dopgehou word, kook nooit nie. Wag is vir ons moeilik. Wag is vir ons uitdagend. Wag toets ons geduld. Dit toets ons volharding. En daarom vandag, wag. Ons is nou reeds besig om vir 2000 jaar as gelowiges te wag. Die disippels moes 'n paar dae wag, vanaf die Here se hemelvaart tot en met die uitstorting van die Heilige Gees. En die Here Jesus het dit vir hulle duidelik gestel. Die Here het dit as 'n belofte gestel. Wag, want die Gees sal kom. Wag, want die Gees van God sal kom en op julle rus. Die Gees van God sal julle versterk, maar wag. Interessant genoeg, Matteus en Markus
vertel nie van hierdie gebeure nie. Maar vir Lukas is dit noodsaaklik. Dit is belangrik, dit is kernagtig om te vertel, die disippels moes wag. Ja, hulle moes uitgaan. Ja, hulle moes uitgaan die hele wêreld in, hulle moes gaan verkondig, hulle moes gaan evangeliseer, hulle moes aan al die nasies bekend maak wat Jesus gedoen het, maar hulle moes eers vir 'n paar dae gaan wag. Want hulle kon nie die werk doen wat hulle moes doen sonder die krag van die Gees. Daarom moes hulle wag. Wag in ons geloofslewe is ook moeilik. Wag om te hoor of 'n gebed verhoor word. Wag om te hoor wat volgende in my geloofslewe vir my wag. Wag vir die wederkoms. Maar wag is nie nadelig nie. Dit is nie om teleurstelling te verwek nie. Wag is juis voorbereidingstyd. Wat ons alles in hierdie tyd van wag kan doen. Wat ons as gelowiges, as kerk, alles kan doen terwyl ons wag dat die Here weer kom. Die disippels het gewag vir die uitstorting van die Heilige Gees. Die disippels het slegs 'n paar dae lank gewag. Ons wag vir die wederkoms en ons wag dalk selfs nog jare. Daarom kyk ons ook, hoe het die disippels gewag? Watter vorm van wag het hulle aangeneem? Handelinge vertel vir ons baie mooi dat die disippels bymekaar was. Nie net die disippels nie, maar ook die moeder van Maria, selfs sy broers. Hierdie sê vir ons, hulle was eensgesind. Jesus se broers, sy ma, sy disippels, almal bymekaar. Hulle het met hoop gewag, hulle het gebid. Hulle was besig om te volhard in hulle geloof. So moet ons ook. Wag kan maak dat ons val. Wag kan maak dat ons moedeloos word. Wag kan maak dat ons nie meer uitsien nie, nie meer met opgewondenheid wag nie. Daarom die disippels het juis eensgesind gewag. Die disippels het juis bymekaar gewag. Hulle het juis gebid terwyl hulle gewag het. Hulle het volhard in hulle geloof terwyl hulle gewag het. Die voorbeeld vir ons, dat nou terwyl ons wag, ook ons moet bid. Ook ons moet volhard, ook ons bymekaar moet wees. Daarom kom ons ook by die kerk bymekaar. Te hoor hoe gaan dit? Te vra hoe was die weer? Om te hoor volhard ons nog. En wanneer iemand wat voor of agter of langs u sit, nie meer daar sit nie, die uitreik. Waar is jy? Wag jy nog? Wag jy nog met volharding? Wag jy nog met entoesiasme? Want ons mis jou. Kom wag saam met ons. Kom wees by ons. Kom volhard. Die disippels het saam gewag, saam gebly. Hulle het saam gebid. Hulle het die skrif oordink. Hulle het mekaar bemoedig. Hulle het in gehoorsaamheid volhard. En dit is presies wat ons vandag doen. Presies hierdie voorbeeld van die disippels kom ons ook en wil ons ook uitleef. Ons wil ook saam by mekaar kom, die gemeenskap van die heiliges. Ons wil ook saam bid. Bybelstudie, die gebed tydens erediens, die gebed in die konsistorie, 'n gebed tydens huisbesoek. Ons wil ook die skrif oordink. Elke vorm van die skrif, deur middel van 'n oordeenking, deur middel van Bybelstudie, deur middel van vrae, elke Sondag erediens. Ons moet mekaar ook bemoedig. Hoe was jou week? Hoe lank was jou krag af? Hoe lank was jy sonder water? As jy ooit sukkel, kom, ek kan help. Ons moet mekaar ook aanspoor om te volhard. Volhard ten spyte van
te volhard te midde van eksamens, moeilike werksgeleenthede, moeilike landsuitdagings, persoonlike probleme, gesondheidsprobleme. Ons moet mekaar ook bemoedig en aanspoor. Die disippels het gewag, want hulle het 'n belofte gehad. En die belofte was eenvoudig. Saam met die belofte was daar 'n opdrag. Die opdrag was, bly by mekaar, bly in Jerusalem. En die belofte, die Heilige Gees sal kom, die Gees van God sal kom, die Gees van God sal julle versterk. Hulle het slegs 'n paar dae gewag vir die uitvoering van hierdie belofte. Volgende Sondag gee ons aandag ook aan Pinkster Sondag, juis die Sondag waarop ons herdenk, die Gees van God het gekom. Ook hierdie belofte van God is volbring. Maar kom ons kyk vir 'n oomblik na die beloftes. Die beloftes vorm deel van God se heilsplan, God se plan van verlossing, God se plan van versoening om ons as kinders van God weer by die huis van die Here te bring. Daar sal een kom. Hy sal wees Immanuel, God met ons. En daardie een wat kom sal seun van die mens wees, maar ook seun van God. Jesus Christus, wat gebore is. Daar sal 'n offer betaal word om ons sondes te verlos. Jesus wat gesterf het aan die kruis. Maar die Here en die Bybel het gesê hy sal opstaan uit die dood. Want God sterf nie net vir ons nie, maar hy leef vir ons. Hy het lank voor die hemelvaart het hy die disippels gesê dat hy sal moet opvaar na die hemel. En wanneer hy opvaar na die hemel, sal die Heilige Gees kom. Maar terwyl die Here opvaar na die hemel, gaan hy ook om vir ons plek voor te berei. En hy het. Ons het dit met hemelvaart weer gevier. Die 5de belofte, die Gees van God sal kom. En die Gees van God het gekom. Soos 4 tonge het dit verdeel en op die disippels elkeen gaan sit. En hulle is vervul met die Gees en hulle kon in tale praat en hulle kon evangeliseer en hulle kon God se werk doen. Daardie selfde Gees van God wat in ons leef en in ons werk, in ons woon. Maar daar is 'n 6de belofte. Net soos wat julle hom sien opvaar na die hemele, net so sal hy weer kom. En dit is waar ons wag. Dit is ons belofte. Ons belofte dat die Here weer sal kom. Belofte dat die Gees by ons is totdat hy weer kom. En ons opdrag, gaan leef, gaan werk, gaan lewe hierdie lewe met entoesiasme. Maar wag ook tot en met die wederkoms. Die disippels het gewag met 'n verwagting. Hulle het nie hopeloos gewag nie, hulle het nie doelloos gewag nie, hulle het met 'n verwagting gewag. Het ons nog 'n verwagting? Of het ons verwagting al afgeplat, afgewater, verdun? Want sien geliefdes, ons moet wag met 'n verwagting. Ons wag nie as mense wat in die donker wêreld agtergelaat is nie. Ons wag want die lig skyn deur ons. Ons is die verteenwoordiging van God se lig hier op aarde totdat ons die lig van God se ewige koninkryk sal beleef. So ons het 'n verwagting. Jesus sal weer kom. Ons sal die wederkoms beleef. Wanneer ons kyk na die wederkoms, dan is daar 2 metodes van wag. Die wederkoms is die finale dag wanneer Jesus weer op die wolke kom. Maar vir ons wat nie kan wag tot dan nie, is daar ook die persoonlike koms. Wanneer die Here ons kom haal. Dalk het ons al
iemand gegroet, vir iemand totsiens gesê, iemand wat ons weet, die koms van Christus het in daardie persoon se lewe plaasgevind, en hulle is by die Here, want Jesus leef, en daarom leef elkeen wat die wederkoms van Christus ook beleef, tot en met die finale koms. Ons leef met 'n verwagting, ons leef met hoop, ons leef met opgewondenheid. Dalk moet dit so begin lyk. Daar is 'n verskil tussen die wag van die disippels en ons wag. Die disippels het gewag vir die uitstorting van die Heilige Gees. Hulle het gewag in 'n paar dae se tyd waarin hulle God verlate gevoel het, van God verwyderd kon gevoel het. Want Jesus het opgevaar na die hemel, maar hulle het nog nie die Gees ontvang nie. Daardie paar dae moes 'n moeilike wag gewees het. Maar ons wag met die Gees van God. Ons wag met die wete dat die Heilige Gees reeds uitgestort is. Ons wag met die wete dat die Gees van God in ons leef, in ons woon en saam met ons elke dag is. Ons kan nie, ons hoef nie en ons moet nie God verlate voel nie. Want God se Gees woon en werk in elkeen van ons. Ons wag daarom in teenwoordigheid van God. Wat het die disippels gedoen terwyl hulle gewag het? Wat ons ook kan doen terwyl ons wag? Nie vir ons een aanskryf asseblief. Die disippels het gewag en gebid. Daarom moet ons ook bid. Die belangrikheid van gebed deur die loop van die Bybel is skrikwekkend. Daniël wat 3 keer 'n dag gaan bid het, elke dag, selfs toe die koning gesê het, niemand mag bid nie, Daniël het gebid. Dawid het gebid. Die psalms wat vir ons sê van gebed, van nader tot die Here, van stil word. Jesus het gaan bid. Keer op keer het Jesus ook gebid. Jesus leer aan sy disippels die Onse Vader gebed en ook ons vandag moet bid. Terwyl ons wag. Terwyl ons wag vir die wederkoms, terwyl ons wag vir daardie besonderse dag van die Here, kan en moet ons bid. As jy kan, elke dag. As jy kan, bid met die stilte tyd. Bid voordat jy die Bybel lees, bid nadat jy die Bybel gelees het. Bid terwyl jy skottelgoed was en bid geestelik met oë oop terwyl jy bestuur. Terwyl jy vassit in die verkeer. As jy verveeld raak in 'n vergadering en net wag vir die einde van 'n vergadering, bid. Wanneer jy die Here mis, bid. Word weer versterk en verseker van die teenwoordigheid van God, deur om met hom te praat. Somtyds wag ons ook op die verhoring van gebed. En gebed is die volharding selfs en te midde van ons wagtydperk. Ons moet heilig leef, die tweede punt. Die disippels was net mense, maar hulle het hulle toegespits daarop om te wag. Hulle het hulle toegespits daarop om by mekaar te bly, om heilig te leef. Ons leef anders as die wêreld. Ons wag anders as die wêreld. Die wêreld voel nie 'n noodsaaklikheid daarvoor om te wag, maar ons wag en ons lewe as kinders van God terwyl ons wag. Ons leef en ons probeer leef soos die voorbeeld van Christus terwyl ons wag. Ons het die 10 gebooie om ons te bemoedig hoe ons kan wag. Ons het die opsomming van die wet, wees lief vir God en wees lief vir jou naaste soos jouself.
Terwyl ons wag, leef ons hierdie liefde uit. Leef ons verwagting uit. Ons getuig. Matteus, Markus en Lukas, Handelinge sê dit, Korintiërs sê dit, soveel verskillende skrywers bevestig en beamoen dit, getuig. Getuig deur middel van woorde. Maar selfs beter, getuig sonder woorde. Laat ons lewens 'n heilige en 'n lewende getuienis wees van Christus. Mens hoor dit nog so af en toe, wanneer mense praat van 'n spesifieke persoon. En dit nou weer onlangs gehoor, wanneer die persoon het gesê, wanneer my pa aangestap gekom het mense geweet hy's 'n gelowige. Watter mooi getuienis. Ons behoort so in hierdie lewe te stap. Ons behoort so in hierdie lewe te werk. Ons behoort so te studeer in hierdie lewe. Ons behoort so af te tree, dat mense kan sien in ons lewe, Jesus lewe. 'n Getuienis, 'n lewende getuienis, maar ook deur middel van woord, wanneer ons met iemand praat, wanneer ons iemand bemoedig, selfs ons eie kinders opvoed, om te leer van die woord van God, om te leer en te lewe in 'n verhouding met God. Ons kan nie stil sit terwyl ons wag nie. Ons het baie werk. Ons het werk wat ons met entoesiasme kan doen. Watter groot voorreg om hierdie wêreld te vertel van die liefde, die genade, die verlossing van Jesus. Ons volhard. Hierdie disippels moes volhard. En so kan ons ook volhard. Moenie moeg word nie. Moenie moedeloos raak nie. Moenie moed opgee nie. Moenie vir een oomblik twyfel in die beloftes van die Here nie. Volhard. Volhard is harde werk. Volhard is belangrike werk. Die batterye kon nie nog wag nie. Ek het nou amptelik 'n stel batterye pap gepreek. So ons het daarom nog net so bladsy oor. Ek hoop jy kan wag. Volhard is kernbelangrik. Volhard in ons studies. Daardie moeilike vakke, daardie onmoontlike moeilike werk. Volhard in studies. Volhard op skool. Skool is 'n belangrike deel van ons lewens en daarom stoei en borstel en spook ons deur 12 jaar van skool. Maar volhard. Volhard deur u werksjare, werk dit mooi uit, dis ongeveer 30 tot 40 jaar wat die gemiddelde persoon dan nou werk. Volhard in u werk. Wanneer jy voel dat jy kan nie wag om af te tree nie, volhard, want aftrede is die moeite werd. Wanneer ons aftree, volhard ook in aftrede met positiwiteit, met opgewondenheid, om te sê ek het 'n leeftyd lank gewerk, ek verdien waar ek is, ek gaan dit geniet, ek gaan dit koester, ek gaan dit waardeer. Boere volhard, selfs in die moeilike uitdagings van boerdery. Die ouers volhard asseblief om die kinders lief te hê, dit is verskriklik uitdagend met tyd. En dit voel nie of hulle dit waardeer nie, maar elke kind waardeer opreg die liefde van hulle ouers, selfs wanneer ons slapelose nagte beleef. Kinders, volhard, want eendag sal julle ook groot word, sal julle ook met volhard in hierdie lewe. So terwyl ons wag vir genesing, terwyl ons wag vir antwoorde, terwyl ons wag vir herstel, terwyl ons wag vir vrede, selfs 'n beter landsomstandighede, terwyl ons wag vir uitkoms of selfs 'n toekoms, laat ons wag soos die eerste disippels, laat ons wag soos die eerste gelowiges, laat ons wag met verwagting, met volharding, met gebed, met entoesiasme. Laat ons wag want ons weet
Ons wag op die belofte van die Here. En ons wag in die liefde en in die genade van die Here. Want elke dag wat ons wag, is 'n dag wat Christus verder bou aan sy kerk. Elke dag wat ons wag, is 'n dag wat nog 'n persoon in hierdie wêreld tot bekering kon kom. Nog 'n persoon die liefde en die genade van die Here kon ontmoet. Daarom wag ons met opgewondenheid. Amen. Kom ons bid saam. Here, in hierdie dag wil ons dankie sê vir die geleentheid om te kan wag. Dankie dat ons mag weet dat ons nie verniet wag of te vergeefs wag nie. Dankie dat ons wag met 'n belofte en dankie dat ons wag met 'n opdrag. Die belofte dat U weer sal kom, dat U ons nie vergeet nie en ons nooit alleen sal laat nie. Dankie dat ons leef met die opdrag om elkeen wat ons teekom, elkeen wat ons ontmoet, ook teenoor te getuig, om U liefde aan hulle te deel, U genade met hulle te deel. Here, daarom kom ons vandag en ons bid. Ons bid vir die krag, die moed en die hoop om te volhard in ons geloof, om te wag met U liefde, om te wag met U teenwoordigheid. Ons bid vir ons kerk, ons bid vir ons land, ons bid vir elkeen wat geraak is deur die storms, ons bid vir elkeen wat vandag ook wag op U antwoorde. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.